Hallo maat, dit is weer vandag baie lekker om by julle te kuier en vandag by julle te wees. En ons het vandag weer 'n spesiale gas hier by ons en nou Frikkie, sy beste maatjie Magriet. Magriet, kom hallo sê. Hierdie week by die kinderkerk het daai ding gebeur. En julle kan klaar hoor wat hier al gebeur en dit gebeur al die hele week hier by die kinderkerk. Sit stil. Oom Hannes. Ja, Magriet. Ek is reg om vir die maatjies hallo te sê. Nou kom sê vir die maatjies hallo. Hallo maatjies. Hallo Magriet. Magriet. Oom Hannes, ek het eindelaas te kom kuier. Hallo Magriet, dit is so lekker om jou hier vir ons vandag by ons te hê. En jy lyk verskriklik baie mooi. Daai mooi tak, lang hare van jou, die mooiste blaar en die stuk in die hare. Jy lyk vir my soos 'n wilgerboom. Is jy 'n wilgerboom? Oh, ek is 'n wilgerboom, oom Hannes. Ag, ek kyk net hoe mooi is my strikkies. Ek het baie spesiaal my haartjies baie mooi gemaak vandag vir al die maatjies, oom Hannes. Ag, dis wonderlik. En ek glo die maatjies hou ook van jou, Magriet. En kyk, hierso is Frikkie vanmôre ook. Hallo oom Hannes. Hallo Frikkie, hoe gaan dit met jou vanmôre? Hallo Frikkie. Hallo Magriet. Dit is lekker om julle albei hier te hê vanmôre. Frikkie, wat het gebeur? Wat het gebeur? Vertel die waarheid, Frikkie, praat waarheid. Magriet het oom Hannes weer daai koekieblik in die kinderkar. Ja, hier staan hy. Daai een. Magriet, hou op om jou hare te swaai. Jy kan iemand seermaak. Onthou jy nie wat gebeur? Maar Frikkie, jy praat nie die waarheid nie. Jy is die een wat die laaste koekie gevat het, Frikkie. Want jy is die een wat gesê het jy's lus vir koekies. Ja, maar ek het nie bedoel jy moet die hele plek opeet nie, Frikkie. Jy het ook lekker geëet. Okay, julle twee. Kom ons luister eers vandag na Josef se storie, dan praat ons weer later. Josef was as 'n slaaf in Egipte verkoop. 'n Baie belangrike man met die naam van Potifar het hom gekoop. Potifar was die hoof van al die wagte wat die farao moes oppas. Die Here was nog die hele tyd by Josef. En dit het baie goed gegaan met alles wat hy gedoen het. Potifar het dit gesien dat die Here by Josef is en daarom was Potifar baie vriendelik met Josef. Hy het vir Josef die hoof gemaak oor sy hele huis en alles wat hy besit het. Potifar het hom oor niks bekommer nie, want hy het geweet dat Josef alles wat hy het baie mooi sal oppas. Nadat Josef die hoof van Potifar se huis geword het, het Potifar se vrou verlief geraak op hom. Sy het vir Josef gesê, "Kom soen my." Maar Josef het geweier en hy het vir haar gesê, "Nee, Potifar weet dat ek alles in sy huis mooi sal oppas. Ek mag van alles gebruik wat hy het, maar ek mag nie sy vrou soen nie. Ek mag nie hierdie baie verkeerde ding doen nie. Dit is sonde teen God." Maar Potifar se vrou het aangehou. Sy het elke dag probeer om vir Josef te verlei, maar hy het nie na geluister nie. Hy het aanhou sê dat dit verkeerd is om iemand anders se vrou te soen. Eendag het Josef soos altyd in die huis gewerk en skielik sê Potifar se vrou vir Josef, "Soen my." Josef het baie groot geskrik en buite toe gegaan nadat sy 'n stuk van sy jas afgeskeur het. Sy het die stukkie van sy jas opgetel en na Potifar toe gehardloop. Sy het vir Potifar gesê, "Kyk, jy het die slaaf in die huis ingebring. Hy het na my toe gekom en hy het my probeer om my te soen, maar ek het baie hard geskree. Toe hoor hy ek skree so hard dat hy weggehardloop het. Kyk, hier is 'n stukkie van sy jas wat hy agtergelos het." Toe Potifar hoor wat sy vrou vir hom vertel het, het hy baie kwaad vir Josef geword. Potifar het dadelik vir Josef in die tronk laat toesluit. Josef het lank in die tronk gebly, maar die Here was nog steeds by Josef, al was hy in die tronk. Daarom was die hoof van die tronk ook vriendelik met Josef. Hy het gesien dat Josef baie hard werk en dat God by hom is.
Hy het vir Josef die hoof gemaak oor al die mense in die tronk. Hoekom? Want Josef het die regte ding gedoen. Hy het nie 'n ander man se vrou gesoen nie en ook nie gejok nie. En daarom was God goed vir Josef. Daar sê maats, nadat ons die storie van Josef geluister het, het Josef die regte ding gedoen. En hy het gedoen wat die Here wil hê hy moet doen. Hoor jy, Magriet? Ja, ek weet, Flikkie, maar ek sê weer, ek het mooi vir jou gesê om nie ys op te eet nie. Ag, ouma Agnes, my hart is so seer, ek is so jammer. Ag, is alles reg, Magriet? Dit is alles reg. Dit was alles Magriet se idee. Ek is onskuldig. Oh. Nee, Frikkie, weet jy wat, Frikkie? Ons moet nie vir mekaar blameer nie. Ons moet nie vir mekaar beskuldig hier nie. Maar sy was die al... wat gesê het, sy is lus vir julle al twee was skuldig. Frikkie, dis nou my eerste week hierso by die kinderkerk en ek wil nie hê die maatjies moet sleg dink van my nie. Frikkie, ons het al twee koekies geëet. Dit was baie lekker koekies. Ja, maar jy het die meeste geëet. Okay, ek sien wat hier gebeur. Julle, dit was altyd nou die storie van Josef geluister. Ja, en ons moet nie mekaar blameer nie. Ons moet mekaar die skuld gee nie. En julle altyd, Frikkie, jy en Magriet was altyd skuldig. Julle altyd het van hierdie koekies geëet. Kyk, hy was so vol gewees. Die kinderkerk so koekies was so vol. Dis my koekie. Ja, hierdie koekie is myne. Nee, Frikkie. Magriet? Nee. Hierdie koekie is myne. En weet jy wat, ek moet eintlik vir julle straf. Want julle het hierdie koekies geëet sonder om te vra. En weet julle maat, baie keer by ons huis doen ons dalk die verkeerde dinge. En ons dalk maak mamma en ons is bietjie bang om vir pappa en mamma daarvan te vertel. Net soos vir Frikkie en Magriet en dan probeer hulle boeties in 'n sessies of dalk hulle maatjies te blameer, maar dis verkeerd. Ons moet doen wat Josef gedoen het. En hy het gedoen wat reg is. En as ons iets verkeerd gedoen het of iets dalk by ongeluk gevat het, en ons is dalk bietjie bang hier in ons hart om vir pappa en mamma te sê, dan moet ons dit dalk net vir hulle toe gaan en hulle gaan sê: "Pappa, jy's Frikkie. Ek het die blik van die rak afgehaal. Daar's. En ek het dalk die eerste koekie geëet." En jy, Magriet? Ouma Agnes, ek is so jammer, maar ek is net so skuldig. Ek en Frikkie was so lus vir daai koekies en toe ons eers begin eet het, kon ons net nie ophou nie. Ons is so jammer, ouma Agnes. Baie jammer, ouma Agnes. So jammer, maatjies. En ek is so jammer, Frikkie. Magriet, ek is ook jammer dat ek so lelik was met jou. Maar jou hare maak seer. Dankie, Frikkie, jy bly my beste maatjie. Ag, dit is so mooi. Ek is so bly dat julle mekaar vergewe het en nie mekaar blameer nie. En sien mos, ons as jy die regte ding doen, dan is daar altyd liefde. Oom Agnes. Ja, ek het die regte ding gedoen. Jy het die regte ding. Waarheid gepraat. Ek ook kan nou die koekie kry. Ag nee, Frikkie, het jy nie geluister nie? Frikkie, ek het gesê julle kry geen koekies vir hierdie hele week nie. En dit is julle straf vir hierdie week. Julle kan eers volgende week kan julle dalk 'n koekie kry. Maar hierdie koekie is nou oom Hannes se. Maar ek dink die maats het ook 'n les geleer, net soos Frikkie en Magriet ook 'n les geleer. Het hulle 'n goeie les geleer? Ja, ons moet doen wat reg is. Ja, oom Hannes, kyk hoe skud my hare. Dis wonderlik. Dis wonderlik. Man, julle maak sommer my hart sommer bly. En maats, ek kan nie wag om volgende week saam met Frikkie en saam met Magriet om weer vir julle te kom kuier nie. Maar ja, ons moet vir julle nou totsiens sê. En ons kan nie wag om julle te sien nie. En mag julle 'n wonderlike week hê. Nou Frikkie, sê gou vir die maats daar bye-bye en Magriet sê ook vir die maatjies bye-bye. Bye-bye maatjies. Bye-bye maatjies en doen die regte ding hierdie week. 'N Lekker week. Die waarheid al maak dit seer. Waarheid, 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 waarheid. Praat die waarheid, maat. Yes. En 'n lekker week vir julle. Bye. Bye.